So vandag gaan ons 'n pepper steak pie in die air fryer maak. Jy benodig sirloin steak, bietjie tinfolie, 4 eiers wat ons die eiergeel en die eierwit gaan skei, peper, pink Himalayan sout, growwe pink Himalayan sout wat fyn gemaak is, en ons knip die sirloin steak in klein blokkies op, want dit gaan binne in die pie ingaan. So die vleis is in blokkies gesny, ons gooi pink Himalayan sout oor en hierdie gaan nou na die air fryer en ons gaan dit vir 5 minute aan elke kant gaar maak, totaal 10 minute, en dan gaan ek die kors oorsit. Ons vorm dan ook nou 'n bakkie van met die tinfolie en daar gaan ek die air fryer in. Dis op 200 grade vir 5 minute aan elke kant. Ons skei nou die eierwit en eiergeel en ons gaan net die eierwit gebruik. Dis nou 5 minute in en nou gaan ons dit draai. Hy is weer in vir 5 minute aan die ander kant en nou het ons die eierwit wat ons nou styf gaan klits. En nou kan jy sien hoe mooi kom hierdie eierwit uit. Hy is 5 minute aan elke kant gewees. Ons gaan nou die peper oorgooi. Growwe peper. Nou gaan ons hier die eierwit versigtig op hierdie steak plaas. En jy wil nie graag die lug verloor wat ingeklop is in die eierwit nie. En nou gaan ons die pie weer in die air fryer sit vir 180 grade teen 5 minute. En so lyk hy na 5 minute, ons gaan hom nog verbruin. En 5 minute, 200 grade. En daar kan jy sien hoe perfek het hy uitgekom. Lekker pepper steak pie in die air fryer. Vir meer pastei resepte, WhatsApp my Carnivore Keto Word Coaching. Ons het 'n playlist met resepte op die broadcast.